5 uur tot 6 uur in die ochtende. En dit is die professor Pieter, die program Loof die Here, Loof die Here. Radio Kansel, Lewensvreugde, professor se ander program, wat sonnaoggend in 9:30 uitgesaai word, en dat doen ons stem op dan op Radio Kansel ook kan wees. Daardie program Lewensvreugde, daar's heruitsending elke Saterdagmiddag om 2 uur, wat jy dan kan inskakel as jy dit gemis het sonnaoggend. En dan die woord is lewendig, Sondagmiddag om 5 uur, op Radio Oosrand, 93.9, en dan doen ons uur van krag, elke eerste, derde en vierde Sondagavond om 6 uur, ook op Oosrand stereo en elke tweede woensdag. As jy bly is vanmorgen hier, jy is op die rechte plek, jy sal die waarheid ken, en die waarheid sal jou vry maak. Halleluja, ons het probleme, ons is in moeilikheid, ons het seer, ons het zwaar, ons het al hierdie dinge, maar die Bybel sê die volgende, die blydskap in die Here is jou beskutting. Halleluja. As jy die duivel wil mal hê en rasend van woede hê en te mekaar hê, smile as hy jou probleme gee. Amen. Al goed een oorlog die benen jou en al voel jy dat die hele helle steen jou en allemaal is steen jou en is bitter en is zwaar en jy weet nie hoe gaan jy dit maak nie en en die sonde word op jou afgegooi en die versoekinge kom jou pad langs en jy het nie geld nie, jy het nie brood nie, jy het nie botter nie, jy het niks. Smaak. Amen. Was hy delierlik het? Ek gaan hy denk, wat gaan met die hemel as hy wil wat? Ek gooi alles wat ek het in die hel op hom af en hy smaak. Amen. Jy sê die blijdskap in die Here is julle beskutting. Is dit reg? Ek denk jylle net gesit, anders te gaan ek begin preek, en ek wil nie nou preek nie. Ek wil allemaal gaan het goed met jylle vanochtend. Ek wil vraag dat ons net gegeef van mekaar, of nie van mekaar nie, maar dat ons die Heere welkom heet in ons midde. Kan jy ervaar dat hy hier is vanochtend? Kan jy dit ervaar? Nee, ek ons sê vir ons, hy dankie, vir ons welkom ons. Vir ons welkom ons, halleluja. Prijs die Heere, dankie dat die hier is vandag, Heere. Dankie dat die met ons is. Halleluja, prijs die Heere, onze God. O, hy is in ons midde vanochtend, dankie Heere Jesus. Dankie, o, Heilige Geest van God. Halleluja. Amen. Net vanaf ons afkondigings, enige besoekers hier vandag. Enige besoekers, liefies kaartje, wees ek net die handen. Baie dankie. Baie welkom hier by Dunamis Tabernakel en Sandra. Julle is altyd welkom hier by ons, en is ons voorbare voorig om julle hier te hê in die huis van die Here. Baie welkom aan al die besoekers. Amen, prys die Here. Dunamis Tabernakel gaan nie oor een persoon of een mens wat die Here oplig nie, maar die Here lig die gemeente op. Amen, en so word ons gebruik, en allemaal word gebruik, en allemaal wat bruikbaar wil wees, gebruik die Here, so ons kan die Here met loof en prys. En ek gaan vraag dat ons nou sal stil raak, en ons gaan nou blaai na die woord van die Here, en ons lees vanochtend uit 2 Korintiërs 9. 2 Korintiërs 9, ons lees vanaf die 5de vers. 2 Korintiërs 9 vers 5, ek het dit dus noodsaaklik geag om die broeders te versoek, om vooruit te gaan na julle toe, en julle vroeër aangekondigde dankoffer vooraf in orde te bring, sodat dit gereed kan wees as 'n dankoffer, en nie as iets wat afgepers is nie. Maar dink daaraan, wie spaarsamelik saai sal ook spaarsamelik maai, en wie volop saai sal ook volop maai. Laat elk een gee soos hom in sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. En God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. As die mens maar net so vrylik wil gee vir die koninkryk van God,
God as ek ons gee vir die wereld. Gee met 'n blymoedige hart. Jy moet eers twee keer dink om te gee vir die Here. Dink net dat hy alles vir ons gee. Elke dag van ons lewe. Vandat jy vanoggend jou oë oopgemaak het. Amen. Kom ons bid saam. Drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Dit sal vast staan en dit staan vast, my God. By die einde van die wereld is op pad. Jesus Christus is op pad. Vader, in ons loof en ons prys en ons eer U, Here, met die hoop en die wete dat daar's vir ons hoop. Met die wete, my God, dat daar's een sekerheid in hierdie lewe van onsekerheid en sy naam is Jesus Christus. Hy is die ewige rots. Hy is die standvastigheid. Hy is die Alfa en die Omega. Hy is die groot Ek is. Hy is die Skepper God. En vir hierdie gemeente buig vanoggend voor U en voor U almagtige woord, my God. En dat die woord wat vanoggend gespreek sal word, ons sal vry maak, dat die waarheid en die volle waarheid vanoggend deur die Gees van die Here, Here aan hierdie gemeente oorgedra sal word deur ons prediker. Here, ons loof en ons prys en ons eer U. Ons bid vandag vir ons herderspaar, ons bid vir Pieter en Elise, my God, dat die hand van die Here, Here met hulle sal wees in hulle veldtog in Engeland. Dat U hulle sal behoed en bewaar, Here, dat die Gees van die Here saam met hulle sal werk, dat U sal byvoeg daar waar hulle gaan, my God, en dat die Gees van die mond van die Here saam met hulle sal spreek, my Here, die woorde van God. 'N herlewing in Engeland bid ons af vandag, my Here. Daar waar hulle gaan beweeg, gaan wonders en tekens hulle volg. Daar waar hulle gaan beweeg, gaan die almagtige hand van die Here vir hulle namens hulle werk, my God, en U gaan verheerlik word. Engeland gaan Jesus Christus leer ken in die volgende paar weke wat hulle daar is, Here. Geef vir hulle die woord, my God. Geef vir hulle die kracht, die volharding en die deursettingsvermoë om te kan doen wat vir hulle gaan stuur om te doen. As gemeente dra ons hulle op aan U, Here, en ons dankie vir U groot genade in hulle lewe. Here, behoed en bewaar en bring hulle vir ons veilig terug, my God, sodat hulle kan kom doen wat vir hulle gestuur het. Ons loof en ons prys U. Ons bid vir hierdie gemeente. Ek bid vir elke siel wat vanoggend hier is, dat die hart, Here, sal oop wees, dat die hart sal ontvanklik wees vir die woord, vir die waarheid vanoggend. Daar is net een waarheid. Sy naam is Jesus Christus en dat ons dit vanoggend met 'n diepe en 'n ernstige besef sal besef. Sluit die verstand oop. Sluit die hart vanoggend oop sodat die waarheid vanoggend, Here, alle hartseer, alle twyfel, alle begeertes, alle doelwitte sal toevee met die waarheid. Dat net die waarheid vanoggend in ons gedagtes sal agterbly en in ons hart sal agterbly. Hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe. In Jesus naam, aan U gee ons nou oor die diens, o Gees van God. Amen en amen. Vergeet om die Here te dien vanmôre. Amen. Julle weet mos as julle hier toe kom, hoe los julle nie 100 in die oond op 180 grade nie. Want jy by huis kom, gaan hy pak swaar wees. Ons het nie tyd aan kerk hier so nie. Ek wil eendag een horlosie daar bo sit, dus julle hulle skiet hom af met hul geweer. Want ek wil ook maak soos die ander kerk om al 20 minute sharp. Hoe sal hulle doen? Hulle sing 10 minute preek, 20 minute, neem collect op 3:30 en as die tyd verby, dan gaan hulle huis. Maar hier by ons gaan ons nie ons self bind op tyd nie. Amen. Ek sê vanmorgen daar vir die kerkraad, ek sê ons moet ons self wapen met hierdie gedachte dat die ewigheid nie gaan ophou nie. So jy gaan vir ewig saam met die Here wees. If you don't like it, leave him now. Amen. If you don't like that thought, then don't bother any longer. Want as jy nou al moeg raak vir die Here, hoe gaan jy moeg raak van in die hemel? En daar is nou escape route in heaven, hè? Okay. Daar is nie een fire escape daar nie. Het hou kan weghaak hier op nie. So, kom ons raak gewoon daaraan om by mekaar te wees. Amen. Want ons gaan in ewigheid by mekaar wees. Ek sê altyd vir mense, jy hoef my glad nie te like nie. Maar die Bybel sê, jy sal my lief hee. En of jy dit nou wil weet of nie, ek en jy gaan in ewigheid saam deurkom. Sê pa vir ons ouwens, hoes, dat hy saam met daai ouwe ewigheid, ek weet hier te dit idee, ons gaan die ewigheid saam wees, wat ons dien, een groot en almagtige God. Amen, kom ons staan, en sing ons die koorkie, terwyl jy die dankoffer aan die Here gee, great and mighty is the Lord my God.
dit wat van my voorkom, of hierdie groep beter sin as hierdie groep. So, om my ons nou weer in die liefde sin, dan wil ek hoor dat jylle beter sin as hierdie. Amen. En terwyl ons sing, wil ek hier moet gloe, dat Jesus het ons losgekoop hier die bloed van die lam, en hy het ons vry gemaakt van elke das en binne en sonde in ons lewe, en ons kan vanmorgen loof en prys, omdat hy kruip en mighty is. Amen. Kom ons sing het vanmorgen, dat die hel singer in die liefde van haar kom. Ons is dier gekoop. Ons het een God by wie alle dinge moontlik is. Ons dien die Alfa, die Omega, die begin en die einde. Hy alleen is waardig om aanbid te word. Hy alleen is eerwaardig, is dit nie waar nie? Ek is so blij, ek is in een bediening waar ons nie mense oplig nie. Ek is so blij, ons is in een bediening waar Jesus die Here is. Halleluja! Hy is die van die konings en die Here van die Here. Al die lof en al die eer behoort aan hom. Hy is die paaslam geslaag. Hy is die verlosser van die siel. Hy is die geneesheer van die lichaam. Hy is die groot ek is. Halleluja. Lord, you're worthy. Worthy to be praised. Kom ons sing het gebore in Jesus' naam.
to Jesus. Jezus, denk jy ek sien die trane vanmôre nie? Denk jy ek herken die hartseer vanmôre nie? Denk jy ek weet nie, denk jy ek het jou net laat staan en begewe? Nee, sê die Heere, ek sê jou nooit begewe of jou nooit verlaat nie. Lang genoeg het jy na ander pad gekyk. Lang genoeg was jy die verkeerde beheer. Ek roep jou vanmôre terug na my toe. Vanmôre sê ek kom en ek sal die trane van jou oë afdroog. Ek sal die droefheid uit jou hart neem vanmôre as jy net wil kom vanmôre, sê die Here. Ek is hier. Daar is geen ander God buite my nie, sê die Here. Prijs die Heere, volgens die Heere, as wonderkap, as vir ons, en as vir die Heere, as wonderbaarlijke lofprijsing, Jesus is in ons liggen, om te doen aan voor wat ons bedoel. Hy is hier om die trane af te vier, hy is hier om jou hart hier te maak, hy is hier Hij is hier om jou lichaam te genees. Hij is hier om sy gees op jou uit te giet. Hij is hier om jou lewe nuut te maak. Sy naam is Jesus. Sy naam is Jesus. Sy naam is Jesus. Hy het een mooi kleed gehad, een wereldse kleed, maar dis hier die kleed wat ek vir hom in gedagte gehad het nie. Hy het die put, het die Heere om uitgeneem, en hy het hom opgehef, hy het hom een ware kleed gegee, en so wil die Heere vanmorgen met jou maak, hy wil jou vanmorgen neem uit jou put, en hy wil jou die ware kleed gee, want Jesus is die een wat die voorspraak is, hy is die een wat die prijs betaal het, en vanmorgen kan jy ook hierdie kleed ontvang, hierdie kleed is ook vir jou, hierdie kleed sal aan jou gee, alles, want jy is een koningskind, jy is myne, vanmorgen sien ek jou, en vanmorgen wil ek jou aanraak, hoor die woord van waarheid wat vanmorgen uitgaan, want die waarheid sal jou vry maak, die waarheid sal jou los maak, die waarheid koop jou los, want niks in hierdie wereld is die waarheid nie, dit is nie so nie, dit is een leer, die waarheid is vir my vader, hy is die een wat verkondig het, en hy is die een wat vandag nog verkondig, dier die Heilige Gees, spreek hy tot jou, maak vanmorgen jou hart oop, en hoor wat die Heere vir jou sê, so spreek die Gees van die Heer. Halleluja, kom ons prijs die Heere, dat sy wonderlijke vader, dank die Gees van die Vader, met my handen omhoog, prijs die Heer, wil ek God aanbid en die Heere dien. Ek staan vanoggend en ek sien hier voor staan iets wat ek nog nooit voorheen gesien het. Ek sien vanoggend staan hier graf en ek sien die seun van die mens by die graf staan en ek wonder met myself, Heere, wat is dit wat ek sien? Is dit die graf van Jesus Christus? Is dit die graf van Lazarus, Heere? Wat sien ek vanoggend? En die Heere sê, dit is een graf wat ek voorberei.
en wat ek self die klip sal voor ons breek, die Heere. En die Heere sê, gaan vraag my kinders, wat wil jy, moet ek vandag vir jou begrawe? Want as ek die klip voor die graf ons breek, die Heere, so sal dit wees. Jou las en jou strijd, jou zwaar kry, jou moege. Heere sê, jy wat moege word het vir jouself, sal ek begrawe, spreek die Heere. En ek sal self die klip voor die graf rol, en jy sal vry wees. Maar Heere, wys my ander graf, en ek sien een persoon wat staan met een vuil kleed, en ek sien hoe hy in die graf inklim, en opstaan, en soos wat hy opstaan in die graf het, is daar bloed wat oor die kleed loop, en die bloed maak hier die kleed nie. En Heere, wys my dat daar mense vanochtend is, wat een vuil kleed, mense wat zwaar kry, en die mens weet nie wat om te doen. Maar Heere sê, ek het vir jou nie verkleed voorbring. Dit wat jy vandag sal bring, spreek die Heere, sal ek toemaak achter jou. En jy sal vry wees, spreek die Gees van die Heere. Prys die Heere. O, kom ons prys die Heere, en die die tabernakel verloor. Dis in God die Heere wat die baan in ons moet hebben. En sal vry wees na verloor. Ons sal in jou klein wees na verloren. Ons sal die beer draag heen aan ons smak verloren. Die Heere sy geest sal in ons in die tabernakel verloren. Die Heere gaan jou hart lief maak. Die Heere gaan jou lewe vergroes. Die Heere gaan jou lichaam aanraak. Die Heere gaan jou nieuwe kleed gee. Een nieuwe toekomst gee. Een nieuwe woord gee. Een nieuwe andere wat vasthou. Die dinge wat verby is, is verby. Die Heere maak alles lief verloren. Dank u, Stika, Nantaraga. Jesus is enough. Jesus is enough. Kom ons prijs
Heer, al die aanbidding, want dit kom U toe. Dankie Heere vir dit wat U vanoggend kom doen het in ons midde alreeds. Dankie Heere vir dit wat U ons kom gee het alreeds. Dankie Heere vir dit wat U gaan doen vanmorgen. Dankie Heere dat ons die voorreg het om in U heilige teenwoordigheid te mag staan. Dankie Heere dat ek vanmorgen weet, dat ek weet, dat ek weet, ek weet dat Jesus leef en hy is in ons midde. Dankie Heere vir U goddelike bevrijding in hierdie oomblik, in hierdie tabernakel, in Jesus naam. Amen. Heere, sien jou hart, ek en jou sitplek neem, maar dankie dat jy so lekker saam met ons Heere aanbid het, het jy geniet die aanbidding geniet. Amen. Het is altyd lekker om die Heere te aanbid, is dit nie waar? Ons moet nou inoefen, ek gaan dit weer sê, ons gaan in ewigheid by hom wees. So kry jouself gereed, God wil hê jy moet inoefen. Jy kan hierdie kommers hardloop, as jy 20 jaar op jou bank gelê het en peanuts geëet het. Amen. Vele weet jy, daarop sê jy, kom maar het sy hart op, slat jy mors dood nie. Ek weet eens hoe jy van jou bank gaan af opkom nie. So kan een mens ook nie die Heere gaan doof in die hemel, as jy nie gewoond is om het te doen nie. Die apostel Paulus skryf, hy sê, lichamelike oefening is tot weinig nut, maar beoefen jou in die godsaligheid, want het is nuttig vir nou en vir die hiernamaals. Amen. Ek is baie blikkie saam met jou vanmorgen en ek vertrou dat die Heere werkelijk vanmorgen iets in jou leven gaan doen. En die Heere jou gaan vertroos, dat die Heere jou gaan versterk. En dat die Heere vanmorgen werkelijk waar, een werkelijkheid in jou leven sal word. Ek wil, hê met jou Bybel vir my blaai na Johannes die 8ste hoofstuk. Johannes die 8ste hoofstuk, een kort, krachtige boodskap vanmorgen. Die Heere die boodskap alreeds bevestig, so ek moet gehoorsaam wees. En hierdie woord bedien vanmorgen. Ek gaan jou een toer neem dier die Bybel. So jy met jou Bybel gereed, ons gaan een paar verse saam lees vanmorgen. En daarna gaan ons bevry word in hierdie tabernakel. Amen. Wie van julle het gekom vanmorgen dat die Heere iets kleins of iets groots in jou leven moet doen? Ek is vanmorgen hier dat die Heere iets fenomenaal in my leven moet doen. Amen. En ek vertrouw God om het vanmorgen te doen, want ek weet die Heere gaan het doen. Die Heere is getrouw in ons midde, is dit nie waar nie? Sy naam is Jesus. Ek is een persoon, ek weet of julle allemaal dit weet nie, maar ek wil ingenieur word, voordat ek predikant was, ek wil bitter graag ingenieur word. En in my studies het ek uitgevind, Dr. Slapper, wat vanmorgen saam met ons is, ons is baie blij, sy vroukie is weer by ons. Ek het onder te geblaas en het vir 2 jaar elke sondag gewees. Hy sal weet dat alles wat ons in ons theorie geleer het, alles wat ons in die theorie geleer het, die soke siviele geleer in ons midde, broer Kali, hy sal ook weet, alles wat ons leer in die theorie, al die formules en al die materiale en materie sterkte en alle goed, as jy die formule recht bereken, en het jy die antwoord kry en jy beoefen dit in die praktijk, dan gebeur dit net soos die formule sê, dit sal gebeur, is dit waar ook al? Is waar, ne? En ek is bly, ek het eerst die route van ingenieurswese gestap, voordat ek by die theologie uitgekom het. Want baie mense dink dat die theologie is een vee verhaalkie. Dis spokerij, is mooi. Maar ek het agtergekom dat die Bybel is die woorde van een lewende God en ek moet dit nie vergeestelik nie, ek moet dit as die waarheid in my binneste ontvang. En ek moet verstaan dat dit is een praktiese handleiding tot bevryding en redding en geneesing en oorwinning in my lewe. Amen. As die woord van die Heere sê, deur my wonde het daar vir jou geneesing gekom, is dit 'n praktiese
politieke formule. Die formule is een man, een kruis, een druppel bloed, een wond is gelijk aan ewige genezing. Halleluja. Dis die formule van Godse verlossing. En ek wil vanmorgen net een paar oomblikke met jou praat. En dis al wat die Here my gegee het donderdag. Hy het my gesê, Johannes 8:32, dis jou boodskap sondagmorgen. Nou ek moet getrou bly aan die stem van die Here. Wie van die weet ons moet dit doen? Maar ek wil een klomp verse met jou deel vanmorgen, so met jou Bybel by die hand hou, want soos ek vir jou sê, ek is een praktiese mens, as hierdie Bybelboek sê spring, dan spring ek spring in my gees heen. Amen. Baie mense dink hulle kan in die gees in die kerk wees, ons glo nie in spooke nie. Ek wil jou fisies hier hê. Amen. Hulle dink wat Paulus so gesê het, kan hulle allemaal in die gees wees en by die viswater sit en dink ons dink hulle is hier. Ek ken ons Psalm 23, hy sê na waters waar rus is, nie na waters waar vis is nie. Amen. So dis waar die Here ons wil hê. Het ek al die vissermanne uitgebou. Ek is so bly dit word nou weer winter, ek hele kom kry, as jy nou nie lus vir daai koue water nie. Maar met hulle so sit dit vellig jou. Ek sê hulle weg. Maar glo dat die Bybel 'n praktiese boek is. Amen. So as hierdie Bybel sê spring, dan spring ek. As hy sê rol, dan rol ek. As hy sê alle volke klap met die hande en prys die Here, dan klap ek my hande en ek prys die Here. As die Bybel sê kom in sy voorhoewe met lofgesang en koordanse, dan kom ek in sy voorhoewe met lofgesang en koordanse. Amen. Ook is so bly jy sê 'n bordjie voor hierdie tabernakel wat sê church service silence please. Nie. En wanneer ek 'n bordjie sit as jy probeer by rasa. En die Heer het my net jou versie gegee, maar ek het nog 'n klomp versies by dit gesit vanmorgen en ek wil jou met 'n so 'n Bybelstudie deurneem vanmorgen vir jou bevryding. Wie van julle weet dat julle hier is omdat ergens in julle lewe 'n hak is van Satan wat hy jou wil intrek in die modder in? En wie van julle wil loskom vanmorgen van al die bekommernis en al die stryd en al die nonsens waarmee hy besig is? Lees saam met my Johannes 8, ek lees vanaf die 27ste versie. Ek wil dit lees, so dat jy kan verstaan waarom Jesus daar die vers 32 het sê. Vanaf vers 27, een paar verse saam, sê vir jou langs jou ons is familie. En as dit regtig jou familie is waar daar sit, sê vir jou achter jou, jy is ook sy familie. Uitgevangene. Het is lekker of jou vriend is, helder is jou familie, maar as jy opdraai, kiek jy my gezicht vast, dan moet jy dit sê. Ek is baie blij vanmorgen saam met jy te wees, as een blijdskap in my siel, omdat die Heere vanmorgen mense gaan vry maak. Het jy geweet dat dit is Godse begeerte, dat ek en jy vry sal wees? Ek weet, ons is nie vastgevang met die gruwelike sondes van die wêreld nie, maar die kinders van die Here word vastgevang in hulle eie geloof. En omdat jy God vertrou en God glo, val die duivel jou aan met bekommernisse en pyne en versoekings en al die goed. Wie van die weet waarvan ek praat vanmorgen? En wie van ons sal vry raak van al die gemors in ons lewe? Amen. Die hartseer wat op jou laai, die pyn wat op jou laai, die bekommernis wat op jou gooi, die Here wil ons vry. Lees saam met my Johannes 8, ek lees van vers 27. Hulle nie verstaan dat hy met hulle van die Vader gespreek het nie. En Jesus sê vir hulle, wanneer hulle die Seun van die mens verhoog het, dan sal julle weet dat dit ek is, en uit myself doen ek niks, maar net wat my Vader my geleer het, dit spreek ek. En hy het my gestuur, hy wat my gestuur het is met my. Ek wil ons met een ding vanmorgen onthou, met my, die woorde met my, is deurslaggewend in hierdie boodskap vanmorgen. Hy is met my, die Vader het my nie alleen gelaat nie, omdat ek altyd doen wat hom welgevallig is. Nog een sleutel frase in hierdie boodskap. Terwyl hy hierdie dinge spreek, het baie in hom geglo. En Jesus sê vir die Jode wat in hom geglo. As julle in my woorde bly,
Is julle waarlik my disippels? Nog 'n frase wat belangrik is. Jy kan nie 'n disipel van Jesus wees as jy nie in hom bly nie. Amen. Jy kan nie, jy moet in hom bly. As jy buitekant Jesus leef, kan jy nie die voordele van die koninkryk nuttig nie. Is dit waar? Ek kan nie vanmôre na enige maatskappy toe stap en sê luister, waar is my benefits nie? Ek hoor julle hier in hierdie maatskappy het verskriklike lekker benefits. Ek soek dit ook. Dink jy daai mense kan op hom bestuur gaan my enige voordele toeken? Hæ? Hulle sê, wie is jy? Waar kom jy vandaan? Ons ken jou nie. Jy kan nie dieselfde voordele geniet as hulle wat in die maatskappy is nie. So die mense kan ook nie in die Here Jesus wees en nie sonder voordele wees nie. As jy in die Here is, het jy die voordele. As jy buite Jesus is, kan jy nie verwag om dieselfde te hê as ek nie. Amen. Jy moet in die Here wees. Jy moet in Jesus wees. Die Here Jesus Christus
sê die boek so belangrik vir my is die waarheid. Ek bevraagteken nie die boek nie. Ek probeer nooit slim wees in die Bybel nie. Dis jy hoekom ek hom so goed kan verstaan, want ek wil nie slim wees nie. Ek wil hom net glo en hom aanvaar. Amen. Amen. Wanneer God jou vry maak, die waarheid jou vry maak, dan sal jy vry wees. Wie van julle het al in julle lewe begin sê, ek is vry van hierdie ding, en 6 maande later het jy weer 7 asbakkies in jou huis? Wie van julle weet waarvan ek praat van jou? Amen. Of jy sal net vry van hierdie kortie meer. Jy weet die wipsterkie Christen. Weet julle wat sy wipsterkie Christen? As iemand vir jou skeef kyk. En dan vraag jy die Here, Here help my, en dan besluit jy op die dag, as jy weet jy wat, ek gaan ophou hierdie goed doen. En dan dink jy, jy is vry, en 6 maande later is daar weer een taxi voor jou. Wie van die weet jou al van die praat? Hier die taxis. Of die Here met my vermoorde vrou die taxis van die pad afhaal. Alles gelukkig die maak nie. Wat die woord van die Here sê, as die Seun jou vry gemaak het, sal jy waarlik vry wees. Amen. Woord van die Here, nou moet jy jou Bybel of saam met my blaai of net luister, ek gee nie om wat jy doen nie, maar jy is welkom om saam met my te blaai. Die Bybel sê in Jesaja 59 vers 20, maar vir Sion kom hy as verlosser en vir die wat in Jakob hulle bekeer van hulle oortredinge spreek die Here. Ek wil vanmorgen vir jou sê dat Jesus Christus het gekom na hierdie aarde toe as 'n verlosser. En as hy jou vry gemaak het, sal jy waarlik vry wees. Die Bybel sê vir my in Handelinge 13:23, uit die nageslag van hierdie man het God vir Israel volgens die belofte Jesus as verlosser verwerk. Die belofte van verlossing het na Abraham toe gekom. Die Bybel sê in 1 Johannes 4 vers 14, en ons het aanskou en ons getuig, dat die Vader die Seun as verlosser van die wêreld gestuur het. En as daar iets is in my hart wat brandende is vanmôre, broer en suster, is dat die kerke in die Oostrand weer moet begin sien en kan getuig dat Jesus Christus die ware verlosser is in hulle midde. Ons moet nie kerk toe gaan en net so uitstap nie. As ons ingaan, moet ons die verlosser in elke diens ontmoet en ons moet gelukkig en vry daar uitstap. Is dit waar? O, ons moet weer kan getuig en aanskou dat hy 'n verlosser is. Maar ek weet een ding vanmôre, God gaan hier vir ons laat sien dat hy 'n verlosser is. In Johannes 3 vers 8 sê die woord van die Here die volgende: hy wat die sonde doen is uit die duivel, want die duivel sondig van die begin af. Vir hierdie doel het die Seun van God verskyn om die werke van die duivel te verbreek. Ek hou van die Engelse vertaling, hy sê, for this purpose the Son of God was made manifested so that he can destroy the works of the devil. Ek wil hê God moet die werke van Satan vanmôre in jou lewe vernietig. Hy moet jou nie net paai vanmôre en jou net seën nie, maar God moet daai bekommernis en pyn en hartseer in jou lewe wat van Satan afkom, laat die Here dit vanmôre in jou lewe vernietig. Die Here wil jou pak jou op jou rug vernietig. Amen. Ek wil vanmorgen vir jou sê, jy moet vanmorgen jou pakkie by die kruis kom neersit. Die Here gaan vir jou wonderwerk gee. Stem jy saam vanmorgen? En ek het nou vir jou gesê, daar in Johannes, jy moet iets waarneem. Wat was dit? Ek het gesê, met hoor wat sê Jesus. Jesus sê in Johannes 8 vers 29 die volgende: hy wat my gestuur het, is met my. Amen. Hy is met my. Hy is met my. Met my is 'n deurslaggewende faktor vanmôre. Want die Bybel sê in Jeremia 30 vers 11 die volgende. Hy sê, want ek is met jou om jou te verlos, spreek die Here. Amen. Ek wil ons moet vanmôre kennis neem dat baie keer sê ons die Here is hier, wie van die getuig vanmôre dat die woord van God die waarheid is,
wat sê, waar twee of drie in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Wie van julle glo, Jesus is hier vanmorgen. Amen. As ons dan glo, Jesus is hier, wat maak hy hier? Ek wil vanmorgen vir jou sê, hy is hier om jou te verlos. Amen. Dis wie hy is. Dis sy karakter. Dis sy roeping. Dis wat hy doen. Hy is die verlosser van die siel. Die verlosser van die lichaam. Stem jy saam vanmorgen? O, oh, ek wil nie die Heere met jou kom sien vanmorgen nie. Ek wil regtig nie die Heere met jou kom sien nie. Want ek wil nie, hy moet iets doen wat hy al reeds gedoen het nie. Die Bybel sê ons is gesien. Almal van julle is geseën tot die dood toe, man. Huh? Ek moet nooit bid dat die Here my seën nie, ek is geseën. Bid eerder dat die Here my verlos. Bid eerder dat die Here myself. Amen. Bid eerder dat die Here my krag gee. Amen. Ja. Moet jy al die Here seën vir Pietertjie. Ek is geseën. Ek het groter behoefte as seëninge. Ek wil Suid-Afrika by God uitkry. Amen. Ek was nog net in die Oostrand. Nou soek in Suid-Afrika op kansel. Nou soek al in Pretoria. Ek weet as Pretoria hulle kan bekeer, as het hulle stap in die rechte richting. Net wil man. Amen. Sy kom van Pretoria af, sy weet. Pretoria het God nodig. Amen. En ek begin my boodskap afsluit. Die woord van die Here sê in Jeremia 42:11. Is julle daar? Prys die Here. Amen. Daar is een ding in hierdie uur. Die woord van die Here sê, dit wat ek gevrees het, dit het oor my gekom. Baie mense vrees die toekomst. Baie mense vrees vir hulle families. Baie mense vrees vir die siekte wat die dokter aan jou bekend gemaakt het. Baie mense vrees vir hulle huise, vir hulle kinders, vir hulle huwelike, vir hulle vriende, vir hulle gemeentes, vir hulle kerke. Want op hierdie oomblik, ek weet nie of jy dit al agtergekom het nie, maar op hierdie oomblik is daar asof daar een ekstra aanval op die kinders van die Here kom. Wie vind julle dit ervaar? Het is asof die druk groter raak op die kinders van die, selfs die landse regering begin nou teen kerke draai. En so, is dit nie vir julle? Hoort nie te wees nie. Selfs hierdie landse regering begin teen kerke draai. So, die druk raak al groter. Jy sê my sê maar, hoe doen die regering, hoekom, vraag die onderwijsers in die skole, of hulle vryheid het om Jesus Christus te dien. Vraag die kapelane in die weermacht en die politie, of hulle die naam van Jesus gaan verkondig. Hulle kan nie meer nie. Weet jy wat moet hulle nou doen? In the name of God. God kan Boeddha wees, God kan Mohammed se ookie wees, God kan Hare Krishna se God wees, en God, in the name of God. God bless South Africa. Wat God praat hulle van? Wat God wil hulle heen met Suid-Afrika? Die nieuwe volkslied van Suid-Afrika sê in Kosi Sikilele Afrika. God bless Afrika. Wat God praat hulle van? Ek sing om nie. Vier om te sing. Wat God praat hulle van? As hulle praat van die God van Abraham, Isaac en Jacob, as hulle praat van die God en Vader van ons Here Jesus, die een wat hom uit die dood het opgewek het, as hulle praat van daardie God, sal ek hom sing, maar ek weet hulle doen nie. So die druk word al groter op ons as kinders van die Here. Ons het mekaar nou meer nodig as ooit tevore. Is dit waar? God is hier om te verlos van hom. Bybel sê Jeremia 42:11 die volgende. Vrees nie vir die koning van Babel, vir wie jy bang is. Wees vir hom nie bevrees nie. Spreek die Here. Want ek is met julle om julle te verlos en julle uit sy hand te red. Halleluja. Wees nie bevrees, o klein kindertjie, vir dit wat oor hierdie wêreld kom nie. Wees nie bevrees oor dit
wat Suid-Afrika se regering nog gaan doen binnekort nie. Wees nie bevrees oor die aanslag van die kommunis in hierdie land en op jou godsdienstvryheid nie. Wees nie bevrees nie oor klein kindertjie nie, want die Here is met ons om ons uit te red. Maar daar is 'n swakheid in die volk van die Here. Wie van die weet, as ek nou sê swakheid, wat bedoel ek? Wie van die wil dalk 'n kans vat? Wie van die weet, God is hier om ons te verlos. En hy sal ons behoue bly tot die basyn verlaat. Amen. Maar as geen swakheid in die huis van die Here, en daardie swakheid noem ons kompromie. Kompromie. Ok? Ek sal saam met jou disko toe gaan, ek kom saam met kerk toe. Ok, ek sal saam met jou party toe gaan, kom nie saam met kerk toe. Weet jy van waarvan ek praat? Weet jy weet wat ek van praat? Dat ons mense is bereid om te kompromieer met die vyand. Om 'n ooreenkoms met die duivel aan te gaan. There's no pact between you and Satan. Everything that the devil does is to kill your soul. Alles wat hy doen. Ons moet nie kompromieer nie. Ek weet ons is onder druk en ek weet ons moet stil bly, ons gaan ons werk verloor, ons gaan ons inkomste verloor, ons gaan alles verloor. Maar ek wil hê ons moet as 'n volk van die Here weet vandag, geen kompromie nie. Jesus het nie 'n kompromie aangegaan met die regering van die dag of die duivel of enigiets anders nie. Hy het gestaan in die wil van sy Vader. Amen. En ek wil hê ons moet vandag een ding weet. Dat as ons kompromieer met die duivel, verkoop ons ons siele onmiddellik. God is nog steeds 'n jaloerse God. Jy behoort aan hom. Hy deel jou nie met iemand anders nie. Amen. Is dit waar? Is dit waar? Die vier wat getroud is, sal af van like om julle vrouens of julle mans te deel met ander ouens. Ek hoor nie amen nie, nie. Ek hoor hoe nou? Wie van julle sal af van nou? Steek op oog op jou hande wil sien. Nou kom dink ons God sal af van nou. Hoekom dink ons God sal gelukkig wees met ons as ons met ander afgode betrokke raak? Amen. Kompromie. Wel, as jy hierdie Saterdag of hierdie Sondag saam met kerk toe gaan, gaan ek volgende week saam met jou visvang. Pastoor, ja, ek kom in die kerk gekry die naweek, maar ek moet nou volgende keer gaan saam met hom visvang. Plaas jy in jou mond gehou. Want weet jy wat, ek het net saam met jou gekom sodat jy saam met hom kan gaan. En die Bybel leer my slegte gesprekke bederf goeie sedes. Is dit waar? Wat moet ek en jy doen om die volle verlossing van die Here te hê? Ons moet op ons standplek staan. Ek sluit af vanmôre. Ek sien 'n paar ouens hou kwaad oor hulle visvang stories. Blaas vir my na Daniël die 3de hoofstuk. Daniël 3, ken jy die verhaal? Het jou kop uit. Maar ek wil dit net weer onder ons aandag bring vanmôre. God is in hierdie tabernakel. Ons gaan nie kompromieer nie. Amen. Ek het myself eendag 'n groot moeilikheid gekry. Ek sit met die MEC van veiligheid en sekuriteit en my bevelvoerder in 'n voertuig, ons is besig om 'n optog te monitor. En terwyl ons in die voertuig sit, praat ons soos die MEC, dit is 'n kommunis. Ja, ek het nie gedink, hy is nie, maar natuurlik is dit wat hy sy ANC om die blik. En die bevelvoerder sê, ek weet nie wat is hy nie, hy sê met bevelvoerder en ek sê dan. En ons praat so oor die dinge en ek sê, weet julle wat, ek sê kommunis is nog steeds my vyand. Want is 'n vyand van die kruis. Jy kon 'n spel te my kan ontval. Ek sal nie stil bly nie. Ek sal nie terwille van stil bly nie. Amen. Ek gaan nie stil bly nie. Dis Jesus en hy alleen. Daar is nie 'n ander God in hierdie land wat hierdie land kan red nie. Boeddha kan dit nie doen nie. Want hulle kan nie hulle mind opmaak, jy moet hulle klip maak met 'n boepens of 'n maarpens of ribbebene. Hulle kan nie hulle mind opmaak nie. Want by elke winkel waar jy kom, lyk Boeddha anders te.
Dis waar. Kan ook nie Mohammed wees nie, want die worms het hom opgevreet. Kan ook nie Hare Krishna wees nie, want hy is opgedooi. Kan geen heilige koe in Indië wees nie, want ek kan bid nie 'n koe nie, ek eet nie. So ek gaan nie vanmôre saam met hierdie regering staan nie. Weet jy wat die party kerke in Kaapstad? Hulle bid saam met hulle. Hulle bid saam met die Boeddhas, hulle bid saam met die Moslems, hulle bid saam met die Hare Krishna, hulle bid saam met die Indië. Hulle staan op een platform en bid vir Suid-Afrika. Hulle bid saam met die Jood. Jy kan nie in dieselfde jou trek nie. Is daar nou 'n kompetisie aan wie se gebed gaan God hoor? Hy gaan nie die Moslemse gebed hoor nie. Hy gaan nie die Joodse gebed hoor nie. Hy gaan nie die Hare Krishna of die Boeddhisse gebed hoor nie. Daar is een gebed van die almagtige God antwoord en dis die gebed in die naam van die enige verlosser, die seun van 'n lewende God. Sy naam is Jesus. Halleluja. Amen. En dis tyd dat iemand dit vir die kerk moet sê. Jy sal vermoorde vir my sê, hoekom nie saam met die Jood nie? Want die Jood leef onder die druk van die Antichrist. Een Jood is Antichristus. Hallo? Ek stap enig, ek sê, jy student, ek het van boeken koop vir my opleiding, en ek stap in Johannesburg aan Breestraat, is Johannesburg, en Nugget en Bree, daar ben jy Nugget op gemaakt, ek was so skerp eestraat, ek weet nie van julle het in heel graag gejol nie, die sal die straat ken. Maak so... So Ezra, het is nie paar in sakker en kop, so ek gestoor en hy stil, ek ken my pad. Ok, en daar was, ons boekwinkel was in hierdie kant, waar ek my voorgeskrewe werke, want die universiteit het net so kan luister, boeken gegeven, wat ons verskoop, ons was nie so gelukkig met e-books soos julle nie. En ek moet in daar gaan, en die goed daar gaan koop, en ek kyk oor die pad, en ek sien daar so'n Joodse winkel. En ek toch jeet, dit is interessant, dis om aan te gaan, miskien is daar een boek van Jesus daar. En ek stap dan en ek praat by die ou en ek sê vir luister, ek is 'n pastoor en ek kyk wat se boek het jy hier van Christus. Hy sê, don't mention it, nee nie, we don't believe in that nie. Ek sê, why? What do you think about Jesus? Hy sê, please sir, don't let me answer you. You will hit me in the face. If I must tell you what the Jews think about Jesus, you will hit me in the face. Don't let me answer you. Toe weet ek dat ek weet, hierdie man dink baie sleg van my koning. Baie sleg van my koning. So kan nie saam met hom bid in een plek. Tensy hy Jesus aangeneem het as saligmaker. Amen. Ek het ook niks met die Joodse tradisies te doen, soos baie kerke vandag hulle wil vereenselwig met al die Joodse tradisies nie. Niks daarmee te doen nie. Ek dien die paaslam geslag vir my, sy naam is Jesus. Amen. Hy is die enigste weg in die waarheid. Maar kom ek sluit af. Ek sien dis 'n paar van julle wat haastig is. Goeie genade, kyk wat se tyd. Ek is jammer. Ek wou julle so lank. Julle ken die storie van Sadrag, Mesach en Abednego. Ek wil vir julle sê dat as jy nie kompromie gaan aangaan nie, gaan die druk erger word in jou lewe. Maar ek wil jou vra vanmôre om eerder te staan soos Sadrag, Mesach en Abednego. Hoor wat sê hulle. Die uitdaging van die koning in Daniël 3 vers 5 en ek lees nie die laaste gedeelte. Hy sê, en wie is die God wat jy uit my hand kan verlos? Sadrag, Mesach en Abednego het geantwoord aan die koning Nebukadnezar gesê, ons acht dit nie nodig om u hierop te antwoord nie. En ek like daar ouwens, he. Acht dit nie nodig om jou te antwoord nie. Ja, wees terug, check hier, ek is trots op julle. Hy sê vers 17, as onze God wat ons dien in staat is om ons te verlos, dan sal hy ons uit die brandende vuuroond en uit die hand uit o koning verlos. Daar is geen verlosser, wie van julle weet dit? Hy sê, ek het gekom vir Sion as verlosser. En hy ken die verhaal is, die oond was 7 keer warmder gemaakt, en toe die mense wat die 3 oukies aandra en hulle in die oond wil gooi, toe brand die hitte, hulle dood, en die 3 oukies val in die oond, en dit is die resultaat, omdat hulle nie wil kompromie aangaan nie. Wie van julle bevind julle in een warm oond vanmorgen? Wees eerlijk voor God vanmorgen. Dis 'n paar hande wat opgaan.
Dat is die boodskap vir jou vandag. En hulle gooi na die oond en ek lees dit vanaf vers 24 en toe het Nebukadneser verskrik geword en haastig opgestaan. Hy het sy raadsmanne toegespreek en gesê, het ons nie 3 manne geboei binne in die vuur gegooi nie? Hulle antwoord om en sê, die koning, sekerlik my koning, en hy antwoord en sê, kyk, ek sien 4 manne los binnen in die vuur wandel, sonder dat daar 'n letsel aan hulle is, en die voorkoms van die 4de lyk soos die van 'n gode seun. Daar gode seun se naam is Jesus. En broer en suster, ek wil vanmôre vir jou sê, hier is die draai in my boodskap. Baie maal dink ons, omdat ons nog die simptome, nog die uitwerking, nog die hitte van hierdie oond voel, en ons voel nog, hier is nog een pijn en hier nog al dit, dat die verlosser nie met ons is nie. En ek het al baie mense gehoor uitroep op radio, pastoor Daniel, allemaal wat op radio is kom uitra, die mense bel en sê, Here, ek dien nie en ek dien nie, Here, hoekom gebeur hierdie dinge met my? Ek wil vanmorgen vir jou sê, slegte dinge gebeur met goeie mense, so dat die verlosser in aksie kan kom in jou lewe, en hy homself daardeur kan verheerlik, en jou verlos van daardie vuur oor waarin hy jou kan bevind. Ons moet nie dink, God slaap oor ons probleme, en ons struik, en ons pyn, en ons lyding nie, hy slaap nie. Hy wil eindelijk hê Satan met die vuur nog 7 maal warmer maak, so dat die heerlijkheid van my God 7 maal groter kan wees. Halleluja, halleluja, en ek wil vanmorgen uitnodig maak, ek wil vanmorgen vir jou sê, moet nie vraag, hoekom nie, sê eerder, Here, wanneer verheerlik jy jouself in my lewe, deur my te verlos van hierdie pyn, van hierdie lyding, en hierdie oond, waarin dit is, kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie vir die teenwoordigheid. Heere, ek gewaar een salbing in hierdie tabernakel. Ek gewaar, Heere, 4-7 maal warmder, maar ek gewaar heerlikheid 7 maal groter. Heere, baie dankie dat hy in ons midde is vanmorgen om te kom verlos, te kom vrymaak, om oorwinning te bring. Ek wil bid vanmorgen, Heere, dat ons nie meer sal vra hoekom nie, maar dat ons sal vra wanneer. Word u verheerlik in my lewe. En ek wil vanmorgen spesiaal uitnodig maak. Ag, ons hoofd is gebuig, ons oor is klein. Ons luister na die stem van die Here. Ek weet jy voel die vlamme. Ek weet jy gewaar die hitte. Ek weet vanmorgen dat jy stryd. Ek weet jy pyn. Ek weet jy het al gesê, wens ek was nooit gebore. Hoekom is ek in hierdie heveling? Hoekom is ek in hierdie plek? Hoekom is ek in hierdie huis? Hoekom is ek vanmorgen so seer, hoekom het ek vanmorgen so veel stryd? Ek weet jy, Vader, God weet het ook. Maar vanmorgen wil God hê, met jou vraag, Here, wanneer word u verheerlik, ook in hierdie situasie? Kom bevry my, Here, kom stap saam met my in die oond, so dat ek beskut kan wees. As jy vanmorgen weet, dis jou oggend vir bevryding en verlossing, daar is een waarheid, Jesus is die waarheid. As jy siek is, deur sy wonde het daar vir jou geneesing gekom. As jy eensaam is, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. As jy hartseer is, ek het 'n trooster vir jou gegee wat jou kan vertroos. As jy krank is, ek het gekom en al jou krankhede op my geneem, sodat jy vry kan wees. As jy laste het, ek het gekom om 'n salving op jou lewe te gooi, sodat vanweer die salving die juk van verdrukking en laste van jou skouer kan afval. Daar is 'n waarheid wat teenoor jou stryd staan. Daar is 'n waarheid wat teenoor jou siekte staan. Daar is 'n waarheid wat teenoor jou armoede staan. Daar is 'n waarheid wat teenoor jou hartseer staan. Here, kom haal my uit hierdie oond uit en stap saam met my hierdie. Hy beloof, ek het gekom as verlosser vir siel. Hy het gesê, ek is met jou om jou uit te verlos en jou uit te red en my te verheerlik in jou lewe.
Elke man en vrou vanmôre wat weet dat hulle staar 'n onmoontlike situasie in die gesig. En let die Heere met hulle vry maak. Staan op, as jy die stem van God in jou lewe hoor, en kom staan hier voor, ons wil graag vir jou bid. Nou, in Jesus naam. Amen.
wat die Here elke man en vrou nou vry maak. In Jesus naam. Ek vyer enige ketting in hierdie plek. Ek vyer enige bande in hierdie plek. Satan, jou koning van Babel, die Here bestraf jou in hierdie mense se lewens. Ons ontbid verlossing en bevryding oor hulle nou. In Jesus naam, dankie Here, U is met ons om ons vry te maak, ons te verlos en ons ewige lewe. As jy glo dat die Here dit vir jou gaan doen, gee God 'n groot halleluja en 'n hande klap vir hom. Kom bid saam met ons, jy en jou vroukie. Kom ons bid oor hulle, gesalfdes van die Here. Kom ons lê net ons hande op hierdie mense, verklaar hulle vry, kap die ketting af en laat hulle gaan sit in blydskap. Amen. Ons vertrou God vanmôre vir 'n deurbraak terwyl ons sing. U is die Here. Lig die Here Jesus op vanmôre, want hy is waarlik.
Wie van u weet dat God werkelijk omgeeft voor mensen? Hier die wonderlijke mens wat hier so staan, wie van u weet God het al wonderbaarlijk gemaakt? En dat zij een speciale mens is. En Satan met haar bloedkanker kon geven. Wie van julle weet, bloedkanker is nie God se wil nie. Ek het haar toestemming gevra om dit bekend te maak sodat ons allemaal vanmôre kan staan en vir hierdie kind te kan bid. Sy is in 'n vierpunt van bloedkanker. Die seer van die mens is in ons midde. Kom ons pleit by die almagtige God dat Jesus Christus hierdie ketting van bloedkanker breek in hierdie vrou se liggaam. Vader, in die naam van Jesus, U ons nie vanmôre weer nie. Heer, ek het 'n waarborg aan die regterhand, wat sê dat as ek bid in U naam, sal U my antwoord. Ek op bid dat daar die borg vir my intree, en vir hierdie vrou intree in hierdie oomblikke. En Heer, ons kom na U toe in die naam van Jesus, en ons vervloek hierdie bloedkanker in die naam van die Here. Los! Los! Oor hierdie vrou se bloed jou vuil, vervloekte kanker in Jesus naam. Jesus, ek wil herinner daaraan met huid in my hart, wil ek herinner dat U hierdie bloedkanker op die kruis gedra en hierdie vrou kan vry wees vanmôre. Heere, die woord sê, ek sal my hande op hulle lê, en hulle sal gesond word. In Jesus naam, bid ons hierdie bloedkanker. Die bid dat die skepe gees van God, nuwe bloed skep, nou, in hierdie liggaam, in Jesus naam, en ek prys U daarvoor. I believe in a miracle working God. If you believe it, let us shout hallelujah, give God the glory. Praise and the glory in Jesus' name. Praise God. God, if He is great, then you thank God in Jesus' name. I will give you this word. God will give you so that I will give you the Lord. Ek is bly, ek is in hierdie gemeente. Ek is regtig bly, want die Here Jesus is werklik hier. Is reg, ek glo nie net is hier, ek weet is hier. Amen. En julle ouens is lief vir die Here, en ek waardeer julle elkeen opreg. En ek wil net die geheim uit die mou uitlaat. Elke besoeker wat vanmôre 'n kaartjie ontvang het, die oomblik as jy ontvang het, daardie kaartjie, die fyn skrif sonder, jy ontvang met die wete, jy is nou lidmaat. Lekker gevang. Hier daar staan die kaartjies, ek maak het hulle nie toe. Maar jy is nou lidmaat. Amen. Jy beter wees vir. Kom ons saam, is lekker in die huis van die Heer. Amen. Jimmy, hoe gaan het met julle? Wil jy nie jou vrouwtjie maar bring dat ons gauw vaal bid nie? Kom ons bid gauw vaal. Sy is baie, en jou dochter. Dis die seentjie en vrou van die kind wat doodgeskiet is verlede week in die rooftop. Maar dis mos niks, dis mos nou net 'n plaas aanval, jy weet, dis mos niks nie. Jy weet, wat sal die regering weer ernstig aanbegee daarin as aan ander moorde?
Ons is daar vir jou. En die sit ons gaan luister, of jy wat sit, ons kan nog aan, gaan ek nog een boodskap, blaai jylle Bybel na. Ek like jylle, jylle blijf kerk nou vandag, ek is baie blij. Kom ons staan, allemaal van ons, staan en vermoedelijk. Draai net om my met ons hele, like jylle meer, and I love you, goodbye. Ach, even pastoor Rasvrouw vanmorgen vir ons die dienst af te sluit met een dankgebed. Moet nie loop nie, daar is lekker koffie, ek dink dat koffie is ingevoer. Van Gauteng af. So kom drink een kopie koffie saam met ons, thee saam met ons. Moet nie bereid hier uitstap as jy my nie gegroet het nie. Want dit is op zichzelf baie verkeerd. Maar jy moet nie daar uitslip nie. So raad hier toe maak, want ek sien een paar ons holle uit. Ek het julle gewaar uit. Chris, Mari. Ek gaan pastoor Rastraan voor sy diens af te sluit met een wonderlijke dankgebed. Moet nie vergeet die dinsdag aan begin ons volgende sondagmiddag 2:00 het ons een groot wonderwerke diens waar ons speciaal vir dooies, vir kanker, vir blind, vir doof, vir krepel, vir wat ook al gaan bid en ons gaan die hand van die Here bo natuurlik sien beweeg. Amen. So kom, volgende sondagmiddag 2:00 dinsdag aan begin ons en ons gaan die Here vertrou vir een groot Heer bring. Baie dankie pastoor. Machtig God is in onze Vader. Heere, David het net geroep, toe hy het stop opgaan naar die huis van die Heere toe, en hy het die teenwoordigheid gewaar, toe sê dit, dit is goed vir hom dat hy in die huis van die Heere kan wees. Daarom in hierdie morgen kan ons uitroep, Heere, dit was liefde, toe ons besluit het om op te kom naar die huis van die Heere toe, want of weet, die heerlijkheid het reeds vir ons hier gewaag. Heere, ons beweeg hier in die beweeg nie ons die oorigheid in die maag. Heere, jy opvou hierdie hele heel al. Heere, hierdie aarde is te klein om, en hierdie heel al is te klein om die heerlijkheid te opvang. Daarom is het so wonderlik om te weet, Heere, ons beweeg in die kracht in, en die heerlijkheid in, en dit was weer die toon gesteld vir oggend, waar jy gekom het, en net so was so by elke persoon, stilgestaan het, en net so kom aanraak het. Heere, ek geloof dat wonderwerke gebeur vir oggend, wat jy kom verlos by God. Heere, ek weet, dat jy, jylle jy self onvestige mense sy levend, wat jy vertrouw het in die oggend, wel omstandighede, Heere, dat het verander het vir oggend, en daarom eer ons nie, dat jy die werk kom doen het, en ons geen die eer, die lof, die aanbidding van ons harte verdien. So vraag, Heere, vir gesels nou in die dag verder, daar was nou elkeen was verskillende plekke toe gaan, Heere, dat jy ons veilig by ons huisje sal bring, Heere, dat ons in die gesindheid, die Jesus gesindheid sal bly, Heere, omdat jy die een is, Heere, en dat niemand soos jy is, Heere, dat ons hier op grond hiervan, en hierdie autoriteit wat jy vir ons gegee het, Heere, halleluja, wat geneesend is, wat oorwinning is, wat bevrijding is, dat ons hierin sal beweeg, en dat ons nie sal luister na die vijand wat vir ons leens wil kom vertel het, en daarom vat ons dit in Jesus naam, vergaan verder met ons, word verder Heere, dankie vir die woord wat nie gegaan het, Heere, dankie vir die woord van gesag, Heere, en ons eer die dan voor, wees nie na die naamprediker verder, en word verder vir jou in Jesus naam, alweer. Amen.